Goeiemôre aan al my studente, al my leerders, al my mammas en pappas, al my oumas, almal wat hierna luister, my neurodivers gemeenskap, sonder uitsluitsel van my neurotipiese gemeenskap. Welkom by Morning Mental Moments met jou autistiese onderwyser en mentor Isabella Jansen. En ja, daar's niks fout met jou oë nie, jy's reg. Moenie jou bril laat toets nie. Ek sit in 'n asblik. Jy is 100% reg. Nou het jy al jouself bevind in 'n asblik? In 'n situasie waar jy voel daar is net eenvoudig geen weg uit nie. Ja nee, en ek is nie mal nie. Ons neurotipiese mense, ons autistiese mense, dink so. God werk met ons so. Nie een van julle sal in 'n asblik klim nie, maar ons doen, want ons verstaan dit beter. Nou, voel jy vasgevang? Voel jy dat daar is net eenvoudig geen moontlikheid, geen kans dat jy uit die asblik kan kom nie? Daar's geen lig nie, daar's geen hoop nie. As jy 'n beweging maak en word jy hier gesteek. As jy dit probeer doen, dan gaan jy dalk omval. Jy kan net niks doen. Jy is, soos die Engelsman sê, trapped. Nou ja, as jy nog nie in jou asblik was nie, is jy gelukkig. Maar glo my, ek dink daar's baie meer mense wat al in ons asblik sit as wat ons dink. Meer as een keer. Veral ons neurodiverses. Maar God het my twee dinge geleer. God het vir my geleer, as jy in jou asblik is, is daar wel twee dinge wat jy kan doen. Nommer 1, jy kan strek. Ja, jy kan strek. Jy kan na boontoe strek. Jy sien, as jy strek, is daar al klaar 'n groot stuk meer van jou uit hierdie asblik uit. Right. En ek hou nogal van die saying, soos die Engelsman sê, as jy op jou laagste is, as jy op rock bottom is, is die enigste uitweg op. Dis wat die Vader bedoel met strek. Right, ek strek. Ek bid, ek strek, ek praat met die Here, ek strek, maar nog steeds gebeur niks. En dan raak ons arms lam. Okay, ons sak terug na die asblik toe. Wat is die tweede ding wat God vir my geleer het? Kan ons dan nou doen? Ek kry my asblikgrip. Ek noem dit my asblikgrip. Iets wat ek vir myself sê, oor en oor en oor. En my asblikgrip is die volgende. Laat hulle gaan. Nou, jy kan jou eie ding invul, volgens jou asblik. Maar my asblik sê, laat hulle. Laat hulle skinder. Laat hulle kritiseer. Laat hulle sleg sê. Laat hulle slaan. Laat hulle wil kry. Laat hulle. Want Deuteronomium 31 vers 8, die Here vir my geleer, waar hy gesê het, ek, die Here self, gaan voor jou uit. Ek sal jou nooit los nie of in die steek laat nie. Moenie moed verloor nie. So wanneer my arms lam is, hou ek vas aan my asblikgrip. En ek sê, laat hulle. Engels sê ons, let them. Laat hulle. Deuteronomium 31 vers 8. Die Here loop vooruit. Hy weet jy is in die asblik, right? Maar hy sal jou nooit los nie. En hy sal jou nooit in die steek laat nie. En dan strek ek weer. Dan strek ek weer. Want sien, op die dag wat jy dit nie gaan verwag nie, en jy gaan strek, gaan dit gebeur. Af. En daar is die deksel van jou asblik weg. En op die dag wat jy dit nog minder gaan verwag en jy gaan strek, af. Daar is die stekerige situasie weg. En voor jy dit weet, is God besig om jou uit jou asblik uit te lig. Op 'n pad wat jy nooit in jou lewe aangedink het, jy sal ooit wees nie. So vir almal van julle wat in jou asblik sit, strek en hou vas aan jou asblikgrip. Jou deurbraak is nie ver nie. Nou, ek is 'n autistiese persoon, hou van simbole. Dis hoe die Here vir ons dinge leer. En een van my gunsteling simbole is vere. As ek 'n veer sien, dan sien ek in my brein nie 'n veer nie. Ek sien 'n teken. Dis regtig hoe ons dit sien. En die teken wat ek sien as ek 'n veer sien, is 'n engel. 'n Beskermingsengel. 'n Teken en 'n boodskap van die Here dat ek by jou is. Maak nie saak waar ek die veer sien. En dan sien ek ook die duif met die olyfblaar wat na Noag toe gekom het in die ark met die belofte van die Here dat ek jou sal beskerm. Dis wat ek sien in my gedagtes letterlik as ek 'n veer sien. Daarom het ek nou 'n veer gesien en hom opgetel en ek steek hom in my hare. So vir jy wat in die asblik sit, moenie net sit nie. Strek op. Hou vas. God gaan jou uit daai asblik uitlig. En gaan sommer nou en kry jou asblik grip gesegde. Oefen hom en sê hom oor en oor op vir jou. Tot weersiens. Gaan goed, gaan in vrede. Reik uit, ondersteun, want die Here is die God van die onmoontlike. En soos die Engelsman sê, God will give you double for your trouble. Al sit jy in jou asblik.